ons keier weer by trekkers en meer by die Swartland skou hier in Mariesburg en Siska gaan vir 'n bietjie vertrek. Hulle het so lekker vet special op een van hulle forklifts en soos ek gaan gou vir my verduidelik presies waarna ons kyk en dan ook wat die special is en alles wat daarmee saamgaan. Siska, goeiemôre, gelyk dinge. Nee, wat? Altyd goed en met jou? Nee, dinge loop mooi, lekker mooi. Dit is heerlik lekker warm nou. Vir my. Ja, nee, vir ons is dit lekker cool wat dit gewoond is. So ek kan sê vir my hierdie forklift, waar kom jy vandaan? Waarna kyk ons hierso? Ons kyk nou hier na die Junior Carrier forklift. Yes. Hy kan so 3 meter oplig. En hy het 'n 2 mas nou op. Natuurlik kan jy die voorwiele breër maak. Jy kan ander masse opsit, ander virke, net soos wat dit vir jou pas. En die tonne wat hy vat? Hy vat so 3 ton. So 3 ton, ok. Yes. Engine is Dit is een Isuzu 240 engine, die oudste en die beste forklift engine wat daar is vat. En alle tye, jy kry hom ook in die Isuzu engine, wat hy tans in het, maar jy kan ook kies as jy meer in die Kubota engine sou belangstel, meer glo in die Kubota engine. Hulle het natuurlijk die Kubota engine ook wat jy kan kry op hom. Ons het tans een baie lekker special met die enekie met die Isuzu in, met die Isuzu engine in. Hy is 240.000 voor BTW en hy sluit aflevering in. Dis nou net in die area, so 250 km om die gebied. Yes, yes. Ok, so dis nou nie, is bietjie meer betaal as jy daar bo in die land is en nie onder in die Kaap rondhang nie. Yes, yes. Ok, ach, dankie dat jy met gesels het en dan sien ek julle definitief volgende keer op die volgende skou. Dat is reg, my man. Dankie. Oké, mense, weet jy dat een lekker dik special op die volklift, maak seker, ek gaan vir julle knopje onder sit, ek is seker, jy kan die special verhaal of so paar dae hardloop, so kontak hulle en maak seker, jy loop weg, jy moet een lekker goeie prijs en een vet bargain. Tot volgende keer, tot ziens.